Ek smaak jou stik in, Robbie. Wil jy weet wat is die stik se naam? Chrysalis. Wil jy weet hoekom? Want jy laat my dink aan 'n skoenlapper. Eers toegevou, dan versigtig op haar voete. Maar as hy haar vlerke versprei, is hy die mooiste, die vryste en die mees graciouse ding in die wêreld. Dit was vir my. Jep. Ek wou jou wys dat ek mal is oor jou. Alles van jou. Hoe jy maklik lag. Hoe jou gesig frons wanneer jy sukkel met 'n dance move. Hoe jy fair kyk wanneer jy wonder oor iets. Alles van jou. Die dag in die rolstoel, toe jy my by jou. Ek was so mean. Dit is fine. Nee, dit is nie. Ek was bang dat al wat jy vir my voel, pity is. Ek was embarrassed. Gedink, jy sien my as weak and pathetic. Hey, ek wil nooit weer daai woorde hoor uit jou mond, Titi. Dis beneath you. Jy is die mees sterkste mens wat ek ken. So, as jy nie mind, ek sal like laat ons meer tyd spend met mekaar. Ek bedoel baie tyd. Soos een girlfriend en boyfriend. Yes. Wat sê jy, my skoenlapper? Ja, die antwoord is ja.